Goeiemorgen, welkom bij Vaders Hart Digitale Kerk. Wat een voorrecht om samen met jou te kuier op hierdie wonderlijke zondagochtend. En ek en jij is gespaard om samen met elkaar te kuier. Ons was uitgesoek, van die begin van die grondlegging van die aarde af, is ek en jy uitgesoek om vanochtend samen te kuier in hierdie kamer. Wat een voorrecht. Dank je aan elke volgeling van Jesus, aan elke discipel, wat samen met ons vergader vanochtend, wat samen met ons die woord wil uitbou, wat samen met ons die woord wil leef in hierdie ochtend. Dank je dat jullie samen met ons inskakel en dank je voor elke persoon wat reageer. Ik weet, ons is op sociale media, ons is op Facebook en daar is reacties. Reageer. En dank je voor elke een wat reageer. Dank je voor elke een wat reageer wanneer ons saam kuier en wat deelneem. Maar kinderkies, juffrou Lizelle is bezig met die kinderkerk in Afrikaans, hoewel as in Engels tiener, op Vaders Hart Kids. Gaan kuier gerus saam met haar en gaan neem deel aan die activiteiten wat sy vir julle uitdra en uitbou daar. En het is vir ons een voorreg om dit vir julle te kan bring en dankie juffrou Lizelle. Maar kom ons bid saam, kom ons gee hierdie tyd, hierdie rukkie kostbare tyd wat ek en jy het om saam te kuier by die voete van Jesus. Kom ons gee dit aan God. Here, ons kom net in hierdie ochtend en ons kom sê vir die dankie. Dankie vir die voorreg dat ons kan saam kuier. Jesus, dat ons kan kom sit by die voete. Heilige Geest, dat jy die inspraak sal neem en ons sal leer en sal lei en sal help dat ons sal reg hoor. Heilige Geest, draai die woorde so dat elke persoon sal hoor wat hulle moet hoor. Here, ons geef vir jy die eer. Dankie dat jy ons voorsiener is. Dankie dat ons in die lewe is. Dankie dat ons in hierdie tyd in die lewe is. Dankie dat ons so kan saam kuier. Here, dankie dat ons so op hierdie wonderbaarlike manier op een elektronische manier kan saam kuier. Alhoewel ons nie saam in diezelfde gebouw is nie, weet ons ons is saam, want ons is van een gees, die Heilige Gees. Glo saam in die kruisdood van Jesus Christus. Ons weet dat U is God die Vader, Jesus Christus die Seun en Heilige Gees die inwonende Godheid. En ons geef vir U die eer daarvoor. Sê vir die dankie dat ons kan saam kuier. Ons geef vir U die eer in Jesus naam. Amen. Jean en Span, dankie dat julle ons so getrou elke Sondag inneem in die binnenkamer in, zodat ons die Here se naam kan groot maak. Dankie. Goeiemorgen julle allemaal, kom ons prys die Here met alles in ons. As hy, sit julle aan die saam en sing. Ons sing, Vader, Vader, ons Heer, Vader, ons loof U, in die naam van Jesus. Kom ons roep uit, my siel roep uit, loof U Heer, my siel roep uit, loof U Heer, want U is waar.
is waardig om aanbid te word. U is waardig om aanbid te word. U is waardig om aanbid te word. U is waardig. Ons is waarlijk vrij, door die bloed van die lam.
is waarlijk vrij. Hier die bloed van die lam, bloed van die lam. Ons is waarlijk vrij. Hier die bloed van die lam, bloed van die lam. Ons is waarlijk vrij. Waarlijk vrij. Amen, prijs zijn naam, ons is waarlijk vrij. Ruud.
Sorontono ma sentene ma chi a sorontono. Che sontono ma je sentene. Je sontono ma sentene. Ja, Jere, ons kom net en ons maak die naam groot. Jere, U is lofwaardig, loofwaardig. Jere, ons kom en ons kom bedankie dat ons U kan nader. Jere, dankie dat ons weet dat U God is wat belangstel in ons, dat U God is wat luister, dat U God is wat ons in liefde kan nader. Dankie dat U sachte God is wat ons kan nader, by wie ons kan kom indruk, papa op wie sy skoot ons kan kom sit. Here, dankie dat ons so kan saamkuier in die oggend. Breek die woord vir ons oop in Jesus naam. Amen. Dit bly vir my 'n voorreg om saam met jou te kan kuier en ek wil graag voordat ons begin met die woord van die oggend en ek het vir ons 'n woord wat ek noem jaag die vrede na. Jaag die vrede na. En voor ek hierdie woord bring, kom ons seën die tiendes, die geloofsoffers, die lofoffers. Here, ons kom in hierdie oggend en ons wil elke persoon wat die geloofsbeginsel van offer, van gee, van teruggee na U toe. Here, U het vir ons die hele 100% gegee, maar U sê vir ons dat ons na U toe moet terugbring ons tiende. En ons bring ons tiende in hierdie oggend in geloof. Here, ons weet dat U is die groot saaier. U is die een wat gee. U is die een wat het vir ons moontlik maak om dit te verdien. U is die een wat het vir ons in ons hand gee. Ons sê vir U dankie daarvoor, Here, en ons sê dankie dat ons U kan, U beginsels kan loof en kan eer en kan teruggee dit wat U aan ons gegee het. Dat ons aan U kan teruggee sodat ons saad kan vermenigvuldig, sodat ons kan 'n oes kry. Here, maar sodat die oes kan inkom, sodat die vyfvoudige bediening kan uitgedra word. Ons gee vir U die eer daarvoor in Jesus naam. Amen. Ons eer elke persoon wat sy tiende na die skathuis bring. Ons eer elke persoon wat 'n geloofsoffer, 'n lofoffer, 'n liefdesoffer vir die Here bring. En ons bid dat die Here ons sal begenadig dat ons dit werklik sal aanwend soos wat hy dit wil aanwend, sodat die vyfvoudige bediening uitgebou kan word, sodat die oes kan inkom. Maar volgens se woord, jaag die vrede na. Ek het vir ons 'n woord wat ek, terwyl ek gebid en voorberei het, het ek met 'n ander woord begin, en die Here het my net teruggebring na die skrifgedeeltes toe, en ek wil in hierdie tyd, wil ek jou help en jou aanmoedig, om die vrede na te jaag. Soveel mense, as ons met hulle gesels, het nie vrede in hierdie tyd nie. Soveel mense het onvrede in hierdie tyd. En die vraag is, waar vind ons jou vanoggend? Is jy op 'n lekker plek? Is jy in jou mens wees op 'n lekker plek? Is dit lekker om te lewe? Maak jy 'n verskil? Geniet jy die lewe werklik? Het jy vreugde? Of het jy jou vreugde verloor? Want dit is moeilik. Die lewe is vir party mense op hierdie stadium moeilik en met die situasie internasionaal met COVID. En ons staan teen COVID. Ons bid teen COVID en ons staan teen COVID op 'n daaglikse basis en ons weet dat die Here in beheer is, dat hy die groot geneesheer is. Maar COVID het 'n invloed op ons en op die mense om ons. En ons wil volgende week om vra, waar vind ons? Waar vind ons jou? Woon jy op 'n plek waar jy in oorwinning woon? Is jy op 'n plek waar jy in oorwinning staan? Is jy 'n persoon wat gelukkig is met waar jy is? Leef jy jou passie uit? Maak jy 'n verskil? Maak jy 'n verskil vir jouself, vir jou gesin, jou familie, die mense om jou, die mense by jou werk, die mense by waar jy invloed het, die mense in jou besigheid, as jy 'n besigheidspersoon is, of het jy onvrede? Is daar iets wat jou vrede steel? Want ons is nie altyd in vrede nie. Wat is daar wat jou vrede steel, indien daar iets is wat jou vrede steel?
Want Jesus sê, elke keer sê Jesus, vrede vir julle. En ek wil dit graag vir jou lees volgend, want Jesus wil volgend kom en jou bemoedig met die woorde, vrede vir julle. Vrede vir jou. Want Jesus het as begeerte vir my en jou nagelaat, vrede. Vrede. En ek en jy moet kom en ons met die vrede vat. Maar ons moet nie die vrede vir onszelf vat en hou nie, ons moet die vrede deel. Want as ek en jy Jesus' vrede deel, word het nie minder nie, dit word meer. Die fenomenaalste deel daan, hoe meer ek die woord deel, hoe meer ek Jesus' vrede deel, hoe meer word het vir myself, hoe meer word het vir myself een realiteit. En ons wil jou kom bemoedig in hierdie dag, en ek lees vir ons, ek lees in Johannes 20, en ek lees vanaf vers 19. En toe dit aand was, op daardie eerste dag, nou hier is die story, net nadat Maria Magdalena by die graf gaan huil het, omdat Jesus weg is, omdat sy lichaam verwyder is, en hy vir haar gesê het, maar dis nie so nie. En net na dit is waar ons nou lees, en ons lees Johannes 20 vers 19. En toe dit aand was, op daardie eerste dag van die week, en die deure waar die disippels vergader het, uit vrees vir die Jode, gesluit was. Die Jode het vergader, die disippels het vergader, in vrees vir die Jode was die deure gesluit. En wat deure het ek en jy vandag gesluit, vir die vrees vir die tyd waarin ons lewe, vir die vrees vir dit wat om ons gebeur. Wat deure, en ek praat nie net van fysische deure nie, maar wat deure het ek en jy gesluit, wat geleenthede het ek en jy toegesluit, en neem ons nie deel nie, wat geleenthede neem ek en jy nie deel nie, want uit vrees het ons het gesluit, uit vrees vir die Jode, ek lees verder, in Johannes 20 vers 19. Gesluit was, het Jesus gekom en in hul middag gestaan en aan hulle gesê, vrede vir julle. En ek ervaar werkelijk dat in hierdie oggend Jesus vir jou wil kom sê, vir jou, vir my en vir jou, wil kom sê, vrede vir jou, vrede vir julle. Vers 20, en nadat hy dit gesê het, wys hy hulle na sy hande en sy sy, en die disippels was bly toe hulle die Here sien. Vers 21, Jesus sê toe weer vir hulle, vrede vir julle. En ek wil hê, jy moet vanoggend hierdie vrede ontvang. Ek wil werkelijk hê, jy moet vanoggend hierdie vrede ontvang. Vrede vir julle. Soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook, sê Jesus in vers 21. Vers 22, en hier is een sleutelversie, en ek wil hê, jy moet as jy jou woord nabij het, en jy maak aantekening in jou woord, wil ek hê, jy moet hierdie vers gaan iets los, een boodskap los, omkring, onderstreep, wat ook al jy doen in jou swaard. Maar hierdie is een sleutelversie, vers 22. En nadat hy dit gesê het, blaas hy op hulle en sê vir hulle, ontvang die Heilige Gees. So daarin is een sleutel vir my en jou. As ek en jy die vrede wil najaag, as ek en jy vrede wil hê, moet ons Jesus najaag. Ons moet die Heilige Gees najaag. Want Jesus sê, vrede vir hulle. En toe blaas hy op hulle en hy stort die Heilige Gees uit op hulle. Hy gee, ontvang die Heilige Gees. Ontvang die Heilige Gees. So ek en jy moet vers 22 se sleutel gaan neem. En as ek die vrede wil najaag, moet ek Jesus Christus gaan najaag. Ek moet sy woord gaan najaag, ek moet die woordbeginsels gaan najaag. Maar binnen in dit moet ek gaan najaag die Heilige Gees. Want daarin lê vrede vir julle. Hierdie is die sleutelvers. En ek en jy moet die Heilige Gees najaag, nadat ons wedergeboorte ontvang het. So waar begin dit? Waar begin die najaag van Jesus Christus? By wedergeboorte. By Jesus Christus se kruisdood aanvaard as vir my en vir jou. En ek en jy met die goeie nuus gaan uitdra. Ek en jy met die vrede gaan gee en gaan deel met ander mense. En waar begin die vrede? Ontvang Jesus Christus. Ontvang Jesus Christus. Erken, bely, dat ek en jy vol sonde is en Jesus Christus nodig het in ons lewe. Maar daarna kan ons die Heilige Gees ontvang en deur dit die vrede najaag. Vers 23, as jylle die mense hulle sondes vergewe, dan word dit hulle vergewe. As jylle mense hulle sondes hou, dan is dit gehou. En hierin leef vir my en jou verantwoordelikheid. Ek en jy moet in ons lewe, die mense wat om ons is, die mense by wie ek en jy partykeer op ons high horse spring, by wie ek en jy offense vat, by wie ek en jy aanstoot neem, moet ons net die mense vergewe, want dit sal hulle dit vergewe wees. En ek en jy
het baie keer, omdat ons mense nie vergewe nie, omdat ons een las dra van iemand anders, is ek en jy die persoon wat die las dra, en die ander persoon weet nie eens daarvan nie. En ek en jy die verantwoordelikheid om die Heilige Gees na te jaag, en dan deur krag te ontvang, in die Heilige Gees die werk te doen. Ons wil baie keer vra, is God regtig? Was Jesus werkelijk gekruisig? Is die Heilige Gees die inwonende Godheid? Wel, Thomas wou dit ook weet, so jy is nie so uniek nie. Net daar waar Jesus is, is daar in om hom ook iemand wat wou weet, is dit werkelijk die Jesus? En so kan ek en jy in hierdie tyd die vraag vra, totdat ons die openbaring het van wedergeboorte, tot ons die Heilige Gees ontvang. En so kan elke een van ons wat reeds die voorreg het van wedergeboorte, reeds die voorreg het van in die Heilige Gees opereer, die Heilige Gees ontvang het, in onsself, so kan ons andere mense gaan help en bemoedig om dieselfde te ontvang en te kry. Maar net so kan ons die wat die vraag vra gaan antwoord en die antwoord gaan gee. En die antwoord is in vers 24 en Thomas, wat genoem was Didymus, een van die 12, was nie saam met hulle toe Jesus gekom het nie. Vers 25. Die ander disipel sê toe vir hom, ons het die Here gesien. Hy het vir hulle gesê, maar hy het vir hulle gesê, dis nou Thomas wat vir hulle sê, as ek nie in sy hande die merk van die spykers sien, en my vingers steek in die merk van die spykers, en my hand in sy sy steek nie, sal ek nooit glo nie. Wat is dit wat ek en jy wil sien, voordat ons glo? Wat is dit wat die persone, die mense om ons wil sien, voordat hulle gaan glo? Vers 26. En 8 dae daarna, was sy disippels weer binne, en Thomas was saam met hulle, en Jesus het gekom terwyl die deure gesluit was, en hy het in hul midde gestaan en gesê, vrede vir julle, vrede vir julle, die sleutel, vrede vir julle. Sien jy ook die patroon wat hom aanhou herhaal? Elke keer wat Jesus inkom, die eerste woord, die eerste bemoediging wat hy aanbied, is vrede vir julle, vrede vir julle. En ek en jy moet hierdie vrede van Jesus Christus nastreef, en ek en jy moet hierdie vrede nastreef deur die Heilige Gees, sodat ek en jy na die mense om ons toe kan gaan, na vermoeid en belaste mense om ons toe kan gaan en kan sê, vrede vir julle. Vers 27, daarna sê hy vir Thomas, bring jou vinger hier en kyk na my hande en bring jou hand en steek dit in my sy en moenie ongelowig wees nie, maar gelowig. Ongelowige Thomas, moenie ongelowig wees nie, maar gelowig. En so moet ek en jy in hierdie tyd nie Jesus Christus en sy woord bevraagteken nie, maar ons moet gelowig wees, ons moet kom staan daarin. Vers 28, en Thomas antwoord te sê vir hom, my Here en my God. En ek en jy moet kom by die plek waar ons sê, my Here en my God. Vers 29, Jesus sê vir hom, omdat jy my gesien het, Thomas, het jy geglo. Salig is die wat nie gesien het nie, en tog geglo het. En so praat Jesus hier met my en jou. Ons het hom nie gesien in lewende lywe nie, ons het nie ons vinger, soos ongelowige Thomas, in die wonde in sy hand en in sy sy gesteek nie. Maar ek en jy glo, want ons weet, Jesus Christus lewe, ons staan op die woord, en Jesus sê vir ons, salig is die wat nie gesien het nie en toch geglo het. En dis die bemoediging wat ek en jy vandag het, en dis waardeer ek en jy ons vrede gaan najaag, vers 30, nog baie ander tekens het Jesus voor sy disciples gedoen, wat in hierdie boek nie beskrywe is nie. Maar hierdie is beskrywe, dat jylle kan glo dat Jesus die Christus is, die Seun van God, en dat jylle deur te glo die lewe kan hê in sy naam. En ek en jy streef na die ewige lewe. Dis ons groot doel, dis ons groot purpose, ons doel, dis ons doelwit, dis waar ons wil uitkom, dis die teiken wat ons wil behaal. Ons wil Jesus Christus ken. Ons wil Jesus Christus uitleef in hierdie lewe. Ons wil die Heilige Gees gebruik in hierdie lewe om mense te kan impakteer. Ek en jy wil lewe. Ons wil lewe gee aan mense om ons. En ons kan deur Jesus aan hulle te gee, lewe gee. Maar deur Jesus aan mense te gee, kan ons vrede gee. En in hierdie tyd, hoe bemoedigend dit is, is dit dat ek en jy kan uitgaan en aan mense kan vrede gee. En ek en jy kan uit die gat van selfbejammering, van minderwaardigheid uitklim, deur vrede aan te bied aan ander mense.
Weet jy, as jy beswaard is, as jy bemoeid en belas is, is daar niks wat jou help om jou vrede terug te win, jou smile terug te sit op jou gezicht, as dier iemand anders te help en te bemoedig, as om minder waardig te wees vir jouself, dier jou waardigheid in Jesus Christus te ontvang. Ek en jy moet in hierdie tyd ons vrede gaan soek in Christus, ons vrede gaan soek dier die Heilige Gees, want dit is wat my en jou se selfbejammering gaan afsny. Dit is wat my en jou gaan uit die gat uitkry. Dit is wat my en jou gaan kry dat ons die lewe sal sien en die lewe in oorvloed. Jesus bid die volgende vir sy disciples, en ek wil hierdie saam met Jesus vandag saam met vir my en jou kom bid. En ek wil hierdie saam met Jesus vir my en jou kom bid in hierdie dag in Johannes 17. En ek gaan uittand so hier en daar 'n paar skrifte lees, maar gaan lees gerus die hele Johannes 17. Dit het Jesus vers 1 gespreek en hy het sy oë na die hemel opgehef en gesê: Vader, die uur het gekom, verheerlik u seun, sodat u seun u ook kan verheerlik. En so wil ek en jy kom, en ons wil werkelijk by papa kom indruk, by Abba Vader kom indruk, en sê, Here, verheerlik ons, want ons verheerlik u. Here, help ons dat ons sal opstaan uit dit uit wat ons terneergedruk het. Help ons dat ons sal opstaan uit ons omstandighede in hierdie tyd. Dat ons sal opstaan met 'n kragtige getuienis, sodat ons vir mense om ons kan vrede gee. Vers 2, soos jy hom ook alle vlees, soos jy hom ook alle vlees gegee het, sodat hy aan almal wat jy hom gegee het, die ewige lewe kan gee. Soos wat jy aan Jesus Christus vlees gegee het, sodat hy aan almal wat jy aan hom gegee het, die ewige lewe kan gee. En dis wat ek en jy nastreef. Weer 'n sleutelversie, en ek weet dis nou 'n tweede sleutelversie op een oggend, maar hier is weer 'n sleutelvers, ek wil weer, jy moet hierdie vers gaan onderstreep, gaan merk, gaan kyk, gaan besoek weer. Vers 3. En dit is die ewige lewe, dat hulle u ken, die enige waardige God, en Jesus Christus wat u gestuur het. En dis wat Jesus Christus hier bid aan Vader, dat dit is die ewige lewe. Jesus Christus bid vir die Vader, vir die disciples hier om ons, vir my en jou vandag. En hy bid, en dit is die ewige lewe, dat hulle u ken. Here, ons wil kom indruk in u ken in. Ons wil in hierdie dag kom staan en sê, Here, ons wil u ken, want dit is die ewige lewe. Ek lees verder in vers 3. Die enige waaragtige God en Jesus Christus wat u gestuur het. Here, ons kom bely dit, ons kom sê dit, ons kom sit dit op die tafel van ons hart in hierdie oggend, dat u is die Godheid. Jy en ek is belangrik vir God, die skepper van hemel en aarde. En Jesus Christus bid hier, dat ek en jy verheerlik sal wees, en dat ons God sal verheerlik, sodat ek en jy uit ons gatheid kan opstaan, uit ons selfbejammering uit, dat ons 'n verskil kan maak. En hierdie vers in Johannes 17 vers 3, is 'n sleutelvers vir my en jou. En ek en jy moet daai sleutelvers onthou, want dit is 'n vers wat my en jou sal help wanneer ons terneergedruk is, wanneer ons wonder of die lewe die moeite werd is. Is dit die vers wat my en jou gaan deurdra? Vers 4. Ek het u verheerlik op die aarde, Jesus Christus wat steeds besig is met sy gebed na Vader. Die werk wat u my gegee het om te doen, het ek volbring. Hoe wonderlik sal dit vir my en jou wees as ons daai gebed kan doen? Here, die werk wat u aan ons gegee het, het ons volbring. Want dis waarvoor ons staan. Dis hoekom ek en jy wil uitvind wat ons doel is. Dis hoekom ek en jy wil uitvind wat ons doelwit is. Dis hoekom ek en jy wil uitvind waarvoor ons geskape is. Wat is ons skepingsdoel? Want dan kan ons dit uitlewe vir die Vader. Vers 5. En nou Vader, verheerlik my by u self met die heerlikheid wat ek by u gehad het voordat die wêreld was. Vers 6. Ek het u naam geopenbaar aan die mense wat u my uit die wêreld gegee het. Hulle het aan u behoort en u het hulle aan my gegee en hulle het u woord bewaar. Jesus wat vir papa bid en sê, Here, dankie dat u aan my hierdie mense gegee het wat aan u behoort. En ek wil jou kom bemoedig in hierdie dag met hierdie gebed van Jesus. Vers 8. Want die woorde wat u my gegee het, het ek aan hulle gegee en hulle het dit ontvang en waarlik erken dat ek van u uitgegaan het en hulle het geglo dat u my gestuur het. En ek wil kom saamstem met Jesus hier waar hy vir Vader bid vandag, en ek wil sê, Here, ons glo saam
dat Jesus Christus die Seun van God is. Ons glo saam dat God die Vader die God is, die Skepper van hemel en aarde. Vers 9. Ek bid vir hulle. Ek bid nie vir die wereld nie, maar vir die wat U my gegee het, omdat hulle aan U behoort. Hoe mooi is dit, dat dit is wat Jesus Christus vir jou bid volgend. Het jy gehoor wat sê vers 9? Ek bid vir hulle, vir my en jou. Ek bid nie vir die wereld nie, maar vir die wat U my gegee het, omdat hulle aan U behoort. Dis Jesus Christus een gebed vir my en jou vandag. Vers 10. En alles wat myne is, is Uwe. En wat Uwe is, is myne. En ek is in hulle verheerlik. Dan spring ek na vers 13 toe. Maar nou kom ek na U toe. En ek spreek hierdie dinge in die wereld, sodat hulle my blydskap volkome in hulle kan hê. Jesus Christus wat sê vir Vader, ek spreek hierdie dinge sodat hulle my blydskap volkome kan hê. En Jesus se begeerte vir my en jou in hierdie tyd en hierdie uur is dat ons sy blydskap volkome sal hê. Nou die mense om ons sal sien dat ons gedoop is in Jesus Christus. Dat ons gedoop is in die Heilige Gees en nie in suurlemoensap nie. En dat ons vir die mense 'n offer sal wees van Jesus se vrede. Vrede vir julle. Vers 14. Ek het hulle U woord gegee en die wêreld het hulle gehaat omdat hulle nie van die wêreld is nie, net soos ek nie van die wêreld is nie. En wat 'n voorreg vir my en jou om te hoor dat Jesus Christus sê dat ek en jy nie van die wêreld is nie. Ons onderskeiding van die wêreld lê opgesluit in ons verhouding met Jesus Christus, in sy regverdigmaking van ons aan die kruis. Vir jou en my buig van die knie en die aanvaarding van Jesus se kruisdood vir ons. Daarin lê my en jou onderskeiding en daarin lê my en jou se woorde van Jesus Christus, vrede vir julle. En ek wil hê jy moet dit hoor in hierdie oggend. Ek lees vir ons verder in vers 15. Ek bid nie dat U hulle uit die wêreld wegneem nie, maar dat U hulle van die bose bewaar. En ek en jy is nie van die wêreld nie, maar ons is steeds in hierdie wêreld. En Jesus Christus kom en hy sê, Here, bewaar hulle van die bose. En in 'n tyd soos hierdie het ek en jy dit nodig. En ons moet gaan staan op hierdie vers 15 en sê, Here, dankie dat U ons bewaar deur die bose. Vers 16. Hulle is nie van die wêreld nie, net soos ek nie van die wêreld is nie. Vers 17. Heilig hulle in U waarheid. U woord is die waarheid. En Here, ons kom in hierdie oggend en ons kom stem saam en ons sê amen en amen op wat Jesus Christus bid. U woord is die waarheid. Vers 17. Soos U my gestuur het in die wêreld, het ek ook hulle in die wêreld gestuur. Het jy hierdie versie gehoor? Vers 18. Soos U my gestuur het in die wêreld. Jesus Christus wat vir Vader bid, die Skepper van hemel en aarde. Wat sê hy? Soos U my gestuur het, Jesus Christus gestuur het in die wêreld, het ek ook hulle in die wêreld gestuur. En Jesus Christus sê hier aan die Vader dat hy my en jou, vir jou en vir my, gestuur het in hierdie wêreld. Ek en jy, om 'n verskil te gaan maak. Kan ons sien dat in vers 18 lê my en jou skepingsdoel. Jesus Christus het my en jou gestuur in hierdie wêreld. Het jy al vers 18 so gelees? Jesus Christus bepaal my en jou skepingsdoel. Ek en jy is in hierdie wêreld, nie van die wêreld nie, want ons is weergebore in hom. Maar ons is in hierdie wêreld vir hom, om die verskil te gaan maak, om die vrede van Jesus Christus vir die mense te gaan gee. Vers 19, en ek heilig myself vir hulle, sodat hulle ook in waarheid geheilig kan wees. Jesus Christus, wat kom sê vir my en jou vandag, aan Abba Vader, dat hy homself heilig, homself vir ons, sodat ons ook in die waarheid geheilig kan wees. Dankie Here Jesus. Dankie Here Jesus vir daai bemoediging van hierdie tyd. Vers 20. Maar ek bid Jesus nog steeds aan die woord in sy gebed na Vader. Maar ek bid nie vir hulle alleen nie, maar ook vir die wat deur hulle woord in my sal glo. Wow! Here, wow! Toe ek hierdie stukkie ontvang het en onderstreep het in my
in my swaar, het klomp jare terug met die datum by, het ek net, dit het my soveel bemoedig, soveel verander in my denk, in my wese. Want vers 20 sê, maar ek bid nie vir hulle alleen nie, maar ook vir die wat deur hulle woord in my sal glo. Jesus Christus bid vir die Vader, en hy sê vir die Vader, dat hy reeds bid vir die mense wat deur jou en deur my sal glo. As dit nie vir jou een definitie van een skepingsdoel is nie, dan weet ek nie. As dit nie vir jou een rede gee tot bestaansreg nie, as dit nie vir jou rede gee tot opstaan in vrede, tot opstaan in 'n persoon wat 'n dryf het om mense by Jesus Christus uit te bring nie, dan weet ek nie wat gaan dit doen nie. Want Jesus Christus sê, hy bid vir die mense wat deur jou in hom gaan glo. En ek dink dis vir my 'n reuse bemoediging. Dis 'n reuse onderstreping van my skepingsdoel. Sodat ek nie bemoeid en belas en beswaard moet wees in hierdie tyd nie, maar dat ek kan vry wees en kan vrede aanbied in hierdie tyd. My doel, my skepingsdoel, jou doel, jou skepingsdoel. En ek wil hê jy moet dit hoor vanoggend. Ek wil hê jy moet dit hoor. My begeerte is dat jy dit sal hoor. Dat die Heilige Gees dit sal laat oor en oor in jou kop maal. Ek moet dit weer lees, vers 20. Maar ek bid nie vir hulle alleen nie, maar ook vir die wat deur hulle woord in my, Jesus Christus, sal glo. Here, wat 'n wonderwaarlike voorreg dat Jesus Christus aan u bid vir die mense wat ek en jy deur ons woord in hom gaan laat glo. Wat 'n skepingsdoel, definisie is dit vir my, dat Jesus Christus bereid was om dit te doen. Vers 21, dat almal een mag wees, net soos u, Vader, in my en ek in u, dat hulle ook in ons een mag wees, sodat die wêreld kan glo dat u my gestuur het. En ek en jy maak 'n verskil in hierdie wêreld deur ons woord wat ons vir mense uitdra, vir mense gee, sodat hulle in Jesus Christus kan glo, sodat ons een kan wees, soos wat Jesus Christus en die Vader een is, sodat ons saam met hulle kan een wees. Ek hoor jy hoor my. Ek lees vir ons die laaste stukkie in Handelinge 1. En ek lees Handelinge 1 vers 7 en 8. En ek vertrou dat dit vir ons gaan mooi saamvat. En hy antwoord hulle, dit kom julle nie toe om in die tye of geleenthede, die geleenthede te weet wat die Vader deur sy eie mag bepaal het nie. Maar julle sal krag, die vermoë ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en Samaria en tot aan die uiterste van die aarde. En Jesus Christus het gebid vir my en jou, vir die Vader, vir hierdie deeltjie van deel van my en jou skepingsdoel. Jaag die vrede na. Die vrede is te vinde in Jesus Christus, in die verkondiging van sy woord, in die uitdra van sy woord, met die inpak van die Heilige Gees, in en deur my en jou. En wat 'n wonderlike voorreg is dit vir my en jou om te weet, dat dit God se plan met my en jou is, dat dit my en jou skepingsdoel is, en dat Jesus Christus dit voortyds al gebid het vir die Vader, vir my en vir jou. Sodat ek en jy die vrede kan najaag. Maar dat ek en jy die vrede kan najaag vir die mense om ons, vir hulle die vrede kan bring, Jesus Christus, met die inwonende Godheid, die Heilige Gees. Wat 'n voorreg. Ek wil jou so kom seën vanoggend en jou kom bless vanoggend met hierdie woord en werklik net kom seën spreek oor jou, dat jy hierdie woord sal sien in hierdie dag. En as jy op 'n plek is waar dit moeilik is, waar jy belas is, waar jy beswaard is, waar jy minderwaardig voel, waar jy voel of jy nie genoeg is nie, wil ek vir jou kom sê, Jesus Christus het vanoggend vir jou gewys, dat hy voortyds al vir jou gebid het, sodat jy jou skepingsdoel sal opneem, en vir mense sal gaan vertel van Jesus Christus, die waarheid oor Jesus Christus, ons regverdigmaking, die waarheid oor die kruis, sodat hulle by Jesus sal indruk, en die Heilige Gees sal ontvang, sodat hulle die krag sal ontvang, om dit te kan gaan doen,
Want dit is God se skepingsdoel vir my en jou. Dit is God se rede vir my en jou bestaan in hierdie uur en hierdie dag. Here, ons kom net in ons, kom staan voor U Here in diepe afhanklikheid. Here, ons kom staan voor U in diepe afhanklikheid. En Here, ek wil werklik kom en my hand op die seer van elke persoon kom sit. Ek sê, Jesus Christus, kom sit U hand saam met my hand op die seer vir elke persoon wat seer het. Vir elke persoon wat wonder, vir elke persoon wat nie seker is nie. Here, vir elke persoon vir wie hulle skepingsdoel nie duidelik is nie. Here, sodat ons kan sien dat U voortyds al gebid het vir die mense wat ons gaan beïnvloed deur ons woord om in hom te glo, om hom te sien. En dat ons sal staan daarop, Here, dat ons in ons uur van nood sal staan daarop op U gebed, dat U reeds gebid het vir die mense met wie ons gaan praat. Here, dat ons nie sal wonder dat ons hulle met ons verstand moet oortuig nie, maar dat ons gaan staan op die wete dat U reeds die bid ingebid het, dat U reeds in die gees voorvader dit ingebid het, dat ek en jy ons skepingsdoel kan uitdra deur mense te vertel van Jesus Christus. Here, ons kom in hierdie oggend en ons sê vir U dankie. Dankie vir die voorreg dat ons U vrede kan uitdra. Dankie Here Jesus dat U vir ons sê vrede vir julle. En in hierdie dag wil ek om spreek vir elke een onder die klank van my stem. Vrede vir julle. Vrede vir julle. In die naam van Jesus Christus. Amen. Wat 'n voorreg om in te druk by sy woord. Vrede vir julle.